Welkom na ons video oor internasionale finansiële verslagdoeningsstandaarde of IFRS. Ons sal ondersoek hoe hierdie globale rekeningkundige standaarde konsekwentheid en deursigtigheid in finansiële verslagdoening oor verskillende lande verseker. IFRS skep eenvormige standaarde vir finansiële verslagdoening wat die vergelyking van finansiële state van verskillende lande vereenvoudig. Hierdie eenvormigheid is van kritieke belang vir besighede wat in verskeie internasionale markte bedrywig is. Die sleutelbeginsels van IFRS sluit relevantie in, betroubaarheid, vergelykbaarheid en verstaanbaarheid. Hierdie beginsels verseker dat finansiële inligting nuttig en toeganklik is vir beleggers en belanghebbendes wêreldwyd. Baie lande het IFRS aangeneem om in lyn te kom met internasionale finansiële markte. Hierdie wêreldwye aanvaarding vergemaklik gladder finansiële bedrywighede en verbeter die geloofwaardigheid van finansiële state op 'n wêreldwye skaal. IFRS bevorder deursigtigheid en verantwoordbaarheid deur duidelike en konsekwente finansiële inligting te verskaf. Hierdie deursigtigheid is noodsaaklik vir beleggers en belanghebbendes om ingeligte besluite oor hul beleggings te neem. Die aanneming van IFRS speel 'n kritieke rol om konsekwentheid te verseker en deursigtigheid in finansiële verslagdoening. Dit stel globale besighede in staat om meer effektief en doeltreffend oor internasionale grense heen te funksioneer. Deur IFRS te volg, kan maatskappye verbeter hul finansiële verslagdoening kwaliteit, wat op sy beurt weer bou vertroue met beleggers en belanghebbendes. Hierdie vertroue is noodsaaklik vir die handhawing van sterk sakeverhoudings wêreldwyd. Dankie dat u ons video oor IFRS gekyk het. Ons hoop dat u nou 'n beter begrip het van hoe hierdie standaarde bydra tot wêreldwye finansiële deursigtigheid en konsekwentheid wat beide besighede en beleggers bevoordeel.